Ek wil graag vanoggend, graag hê dat jy moet hoor, dat die Here verlaat nie mense, ons in kluis. Hy verlaat ons nie op grond van ons sondes, of op grond van ons dinge wat ons verkeerd doen, op grond van, ek wil amper sê, van ons onnoselheid, die gemors wat ons soms aanjaag nie. Hy verlaat ons nie. Die Here verlaat ons nooit nie. Ja, hy keer nie goed altyd wat ons doen nie, dit weet ons, né? Prys die Here dat hy dit so is. Hy keer nie goed wat ons doen nie. As ons sonde doen, doen ons nog steeds sonde. Maar hy los ons nie, hy verlaat ons nie. As ek saam ons 'n voorbeeld van nou kan gebruik, as jou kind iets verkeerd doen, as jy elke keer, want as my ouers, as my ouers my elke keer wat ek verkeerd gedoen het, uit die huis moes uitsit, en sê, bly daar tot jy beter is, dan het ek nie ouers, familie gehad nie. Hoor julle? En dit is nou behalwe vir die feit dat ek vir lang tye in die koshuis was. Dis dalk hoekom hulle my in die koshuis. Maar in 'n geval. Maar goed, dis nou 'n openbaring waaroor hulle na die diens vir my moet bid voor. Maar maar 'n baie goeie voorbeeld daarvoor. Dat al doen die mens wat, die Here drop ons nie. Hy skuif ons nie weg nie. Ons almal ken Genesis 3 waar die Adam en Eva, die Here gee vir Adam en Eva net een ding wat hulle nie mag doen nie. En ons weet almal, dan doen hulle dit, né? Hulle luister na die slang. Maar in 'n geval, ek wil nie uitgaan oor hoe slim dit vir my is nie. Maar hulle luister wat die vyand, wat die duiwel sê, né? Hulle gaan 100% teen die wil van die Here. Dis die enigste ding wat hulle moes doen. En hulle eet van die boom van kennis van goed en kwaad. Wat doen die Here? Hy gaan hy weg van hulle, yes, hy vat hulle en hy sit hulle buite die tuin, né, van Eden, né, sodat hulle nie kan vir altyd lewe nie, sodat hulle nie in die tuin van Eden bly nie. Hy sit hulle buite die tuin van Eden, maar hy is nog steeds by hulle. Ons steeds by hulle. En seker die beste en die eerste bewys daarvan is so goed dat in net die volgende hoofstuk in Genesis 4 dan gaan Kain en Abel, die twee seuns, né, en hulle bring offers vir die Here. En dan is Kain se offer is nie vir die Here aanneemlik nie, né? Is nie vir die Here aanneemlik nie. Hy ontvang nie dieselfde guns vir sy offer van die Here. En om een of ander manier wyse besef hy dit, hy snap dit, hy weet dit. En hy vers 5 sê van Genesis 4 in die vertaling wat ek gebruik, 2020 vertaling, hy was te neergedruk. So hy was depro, nou, hy het 'n depro geslaan. Maar is interessant as jy direk in die Hebreëus kyk, dan sê hy fell his countenance. Met ander woorde, sy gesig het geval. As jy dit direk vertaal, Kain se gesig het geval. Nou goed, moet nou nie Kain nie geloop en toe sien hy, lê my gesig op die grond nie. Hy het treurig geword, né? Dis hoe dit in Hebreëus beskryf. Onmiddellik. En dadelik praat die Here met hom. Toe Kain moedeloos word, te neergedruk, is die woord wat hy gebruik daarna. Dan praat die Here met hom. Hy praat met hom en hy waarsku hom en hy sê vir hom, jy moet heers oor die vyand. Sê dit baie duidelik vir hom. Want onthou heel aan die begin in Genesis 1 het die Here vir hulle gesê, julle moet heers vir Adam en Eva. Die Here herinner vir Kain, jy moet heers oor die vyand, want hy's lustig. Maar Kain luister nie. En hy gaan selfs en hy gaan maak vir Abel dood. Nou goed, as 'n mens 'n klein boetie doodmaak, dink ek die Here bietjie genade oor jou, jy weet, want hulle kan seker baie irriterend wees, jy weet. Maar die punt is net, hy maak selfs Abel dood. Nou sal jy sê, nou moet die Here hom seker iets aandoen, iets verskrikliks aandoen. Nee, die Here is hom so genadig. Hy gee 'n teken, hy plaas 'n teken op hom, sodat die ander mense hom nie kan doodmaak nie. Verstaan julle? Dit is hier waar ons nou al gesê het, nee, kyk, jy weet, jy luister nie, jy doen nie wat ek sê nie, jy's 'n bedorfde brokkie, of wat ook al mense sal sê, en van hierdie ou ernstig aangetreed. Maar God se genade, God se liefde, God se goedheid is so massive groot, so ontsaglik groot. Julle sien in sy grootheid en sy heerlikheid en sy almag, wat ver bo mense gedagtenis is. Dit is wie God is. Maar ook
Sy trou, sy ontferming is groot. Die trou en ontferming en die liefde en die deernis en die genade en die barmhartigheid van die Here is nog groter as wat sy almag is. En ons kan sê, God dank, in die ou Afrikaans, God dank, prys die Here. Die ou mense het gesê, ons kan ons sterre dank. Prys die Here, hy is so genadig, ver bokant wat ons kan indink. En dit is wie God is. Die psalmdigter skryf in Psalm 130 vers 3. Hy sê, as u sondeskuld toereken. En dit is altyd verbuisterend om te besef dat hierdie ou wat hierdie psalm geskryf het paar honderd jaar geleef voor Jesus gekom het. Hy het nie die Heilige Gees in hom nie. Verstaan julle, die Heilige Gees het in die Ou Testamentiese tydperk, het die Heilige Gees oor mense gekom, oor Elia gekom, en hy het geprofeteer. Maar die Gees van die Here was nie permanent binne hulle nie. Nog nie, né? Dis die wonderlike waarin ons deel het. Ek dink dis hoekom die woord sê een plek, dis met die jaloersheid wat die engele sien wat in ons is, wat hulle graag wil indeel. Maar die punt is net, hierdie ou alreeds besef, as u sondeskuld toereken, Here my Heer, wie kan dan staande bly? Hy besef, ons doen sonde, ons gaan teen die wil van die Here, maar hy verpletter ons nie onmiddellik nie. Nee, hy doen nie aan ons wat ons sou gesê het ons verdien nie. Nee, maar by u is daar vergifnis, sodat u ontsag, en is weer eens die woord wat ons so baie keer vir mekaar wys, jarei, sodat die fear of the Lord, lees jy in die King James Bybel, maar dit beteken die ontsag, die respek, die vrees vir die Here, respekvolle vrees, en die liefde van die Here, afgedwing word. Vers 5, ek wag, sê hy dan, of kava is die woord, Hebreëse woord, ek wag, ek hoop, met 'n verwagting wag ek, met 'n verwagting op die Here, met my hele wese wag ek, en op sy woord vestig ek my hoop. Hoor julle, hierdie ou sê, Here, dit is so awesome om te snap en te besef, dat u reken nie elke dingetjie wat ons verkeerd doen, ons toe nie. Want dan sou ons nie een bestaan het nie. Nee, u is 'n genadige en barmhartige God, lankmoedig, vol liefde en trou, openbaar die Here hom aan Moses, né? En openbaar die Here hom aan iemand wat dit ook sê, goed, Jona sê dit mos somme. Hy sê, dis hoekom ek nie na Nineve toe wil gaan nie. Hy sê, want ek het geweet, hy gaan hulle vergewe. Dis sy vyande, hy wil hê die Here moet hulle vernietig, né? Hy wil hê die Here moet parlement platvee. Die Here sê, nee, bid vir hulle. So Jona sê, hy sê, ek het geweet, hy gaan hulle vergewe, want hy is 'n genadige God, barmhartig, lankmoedig, vol liefde en trou. En dit is wat hierdie psalmdigter besef. Met ander woorde, hy sê, my hele wese, die totale ek, sy verwagting is op die Here. Die Here is my verwagting. Die Here is my hoop. Hy is die een wat my nooit los nie. Al verdien ek dit absoluut. Ek erken dit self en ek sê, Here, ek verdien om platgevee te word. Dan sê die Here, kom ek tel jou op. Kom ek tel jou op en praat met jou. Die skrywer van klaagliedere, ek het hierdie gedeelte al so baie gelees en baie aangehaal. Maar dit bly net, as ek enigiets in hierdie rigting praat, dan kan ek nie anders nie. Klaagliedere 3:8, Lamentations, né? En ek lees hom in die 83 vertaling. Hy sê, ek het gedink dit is klaar met my en met my hoop op die Here. Hy het gedink dis finish, né? Tot nou toe, nou gewerk dinge nie meer vir my nie. Vers 19. Die gedagte aan my ellende en my vreemdelingskap is gal en gif vir my. As ek daaroor nadink, raak ek te neergedruk. Dis dieselfde woord as wat Kain was. Kain was te neergedruk, maar is nie dieselfde Hebreëse woord nie. Ek wens dit was. Ek het gaan kyk, maar is ongelukkig nie dieselfde Hebreëse woord. maar hy beteken letterlik ook, want Kain het dieselfde, sy gesig het geval, maar hierdie een is nie. Hierdie woord is iets anders. Hy sê, ek sink, ek buig of ek sink in my siel. Dis eintlik nog dieper. Hy het nie net moedeloos gewees nie, net, jy weet,
hoe kan ons dit miskien sê, deprou gewees hier, te neergedruk. Hy was in sy siel, in sy gees het hy gevoel, dat ek is klaar. Ek het nie meer hoop nie, ek het nie meer krag nie. En onthou net Kain het doodgemaak toe hy so gevoel het. Terwyl klaag die ou sê nee. Hy sê dit sal ek toe hy op sy laagste was, vers 20. Toe vers 21 sê hy, maar dit sal ek ter harte neem. En om hierdie rede bly ek hoop. Om hierdie rede bly ek hoop, Jagal. Vers 22, deur die liefde, dis gesed, die woord gesed, troue liefde, die guns, die genade, die goedheid van die Here, het ons nie vergaan nie. Weereens, deur die feit dat God goed is, hy is nie soos 'n mens nie. Hy gee nie vir jou wat jy verdien nie. Hy gee vir jou sy liefde. Hy is liefde. Hy is goedheid. Daar's geen einde aan sy ontferming nie. Ekskuus, nog nie gelees nie. Deur die liefde, die troue liefde, die genade van het ons nie vergaan nie. Daar's geen einde aan sy ontferming. Ragam, ontferming, deernis, genade, barmhartigheid. Daar's geen einde aan die Here se ontferming en sy deernis vir ons. Ek wil amper sê, ons gaan nou, daai seentjie van Marika gaan ons nou inseën vanoggend. Josua Shalom. Jo, dis 'n kombinasie, jy weet. Josua sien nou altyd in jou gedagtes het geveg, né? En hy's 'n ou wat nie bang was nie. Want Josua kon ook nie eintlik bekostig om bang te wees nie, want sy vriend was wie? Caleb, né? En Caleb was nie 'n ou wat bang was nie. Ek meen op 80, daar sit Caleb, né? So 'n bietjie ouer as 80, maar ja, daar sit Caleb nou al 3 jaar in sy moord van die moord waar hy die reëse op die berge gaan doodmaak. Want hy het vir Josua gesê ek soek daai berge. Toe hulle weer die tweede keer terugkom daar toe sê hy ek soek daai berge, want daar is die reëse. Ek wil hulle sake gaan werk vir hulle. Daar is dit vir hulle beware. Maar in elk geval maar so Josua het nie 'n kans gehad nie, maar die punt is wat ons wil maak, né? Die Here is so goed en so ontsaglik lief vir ons. So lief vir ons, dat selfs wanneer ons goed verdien, dan ontvang ons dit nie. Jy sal sê, ja, ek verdien dit om bietjie beter behandel te word ensovoorts. Dis nie wat ek bedoel nie. Ongelukkig, meeste van die tyd verdien ons om gestraf te word. Verdien ons om 'n laaste waarskuwing te kry of wat ook al. Dis hoe ons werk. Jy kan altyd, as jy nou 'n werker by 'n plek is en werk vir mense, jy het niemand wat onder jou werk nie, dan veg jy, né? Dan loop jy met 'n picket dingetjie en jy veg vir jou reg. Maar net tot die dag wat jy iemand het wat vir jou werk, dan kom jy agter mense doen nie hulle werk nie. Verstaan jy? Nou ons is almal daar, waar ons nie doen wat die Here vra nie, maar sy hart is totaal en al oop vir ons. Deur sy liefde van die Here het ons nie vergaan nie. Daar's geen einde aan sy ontferming en sy barmhartigheid nie. Vers 23, dit is elke môre nuut. Met ander woorde, hierdie ontferming en barmhartigheid en hierdie deernis van God is elke môre nuut. As jy gister voel, jy het al die Here se genade en ontferming opgebruik. Ek het goeie nuus, dis nuut vanoggend. jou bankbalans, ontfermingsbalans is nog steeds hoog. Spreeks hoog. Ergens in die nag het daar 'n inbetaling gekom. Prys die Here, want hy is so ontsaglik lief vir jou. En is nie omdat hy jou vergelyk het met een of ander Chinese die daar en gesê, jy's daarom beter as hierdie ou nie. Nee. Ons sal skrik as ons besef op watter level ons dalk is. Sy ontferming is elke môre nuut, groot is die getrouheid. En dan sê hy dit vir my so mooi. Hy sê, ek sê vir myself, die Here is my lewe. Die ou vertaling, daar staan in werklikheid, my erfdeel is die Here. Met ander woorde, die Here is my erfenis. Die Here is alles wat vir my toekom. Die Here is my lewe. Daarom hoop ek op hom. Hy is my alles. My hoop is 100% op die Here. Omdat ek die Here het, weet ek, is daar altyd vir my genade. Daar's altyd vir my deernis. Die goedheid van die Here is nie gemeet op grond van hoe goed ek is nie. Prys die Here. Die goedheid van die Here is wie hy is. Hy is goed, hy is liefde. Selfs ons tekorte kan hom nie beïnvloed nie.
Jesaja 38 vers 20 sê die in Engels sê dit so, as 'n lied wat ons sing, the Lord is always ready to heal me. He's always ready to heal me. Ek weet nie, ek kan nou nie die liedjie, wens ek kon nie julle kan bly wees, ek kan nie die melodie nie onthou nie. Maar maar die Here is altyd gereed om my te red. Yasha. Die naam van Jesus, Yeshua, Yahweh red. Daai Yeshua is gegrond op Yasha, Yahweh en Yasha. Hy red, hy genees, hy bevry, hy help. Die Here is altyd gereed om my te red, te genees, te bevry, te help. Hy's altyd gereed om oorwinning te gee. Daarom sal ons sing, ek het 'n stukkie uitgelos daar, gaan lees dit by die huis. Daarom sal ons sing al die dae van ons lewe in die huis van die Here, in die huis van Jahweh. Al die dae van my lewe, sê hy, sal ek in die tempel, as jy dit die tempel wil noem. Daarom, soos Samuel gesê het, een van die pilare van ons geloof is dat ons kom by mekaar, né? Ons kom saam, ons kom by mekaar. Maar wanneer ons nie by mekaar is nie, kan jy nog steeds hier in die tempel van jou hart, waar die Heilige Gees is, kan jy sê al die dae, maak nie saak wat nie, ek sal die Here loof, ek sal hom prys, want hy's altyd gereed om my te red, om my te genees. Altyd gereed. Jesaja 53:5, die rede hoekom? Hy is egter deurboor oor ons oortredings, verbrysel oor ons sondeskuld. Die straf, saam het dit so mooi verduidelik, maar die straf wat ons vrede bewerk was op hom, en deur sy wonde is ons genees. Is daar vir ons genesing, Deur sy wonde is daar vir ons genesing. Deur sy wonde is daar vir ons redding. Deur sy wonde is daar vir ons uitkoms, totale uitkoms. Ons almal, en as 'n paar plekke waar hierdie spreek voor hierdie gedeelte vers 6 voorkom, onder andere in Petrus ook. Hy sê ons almal het soos klein vee gedwaal. Elkeen van ons het sy eie koers ingeslaan, maar die Here het ons almal se skuld op hom laat neerkom. Die ou vertaling sê ons almal het gedwaal soos skape, ons het elkeen sy eie pad geloop. Maar die Here het ons sondeskuld op Jesus laat afkom. En prys die Here, hoekom het hy dit gedoen? Omdat hy vir ons lief is. Hy het verseker nie gewen daaruit nie. Bedoelende soos 'n mens kyk na 'n ding. Wat is in hierdie storie vir my nou? As iemand vir jou vra, gaan na daai planeet toe. En gaan leef daar, en vat al hulle gemors en hulle nonsens en gaan sterf vir hulle. Dan sal jou vrou wil weet, en wat van ons? Gaan hulle vir jou baie geld gee? Wat is die storie? Wat is daarin vir ons? Jesus het net, ek glo net, as ek moet my voorstel, die gesprek tussen Jesus en die Vader van die begin af was net, as dis die Vader se wil. En ja, Jesus moes in die tuin van Getsemane deur alles gaan. Hy moes deur 'n absolute, nou kry ek net die Engelse woord, anguish. Hy moes hy absolute vrees en goed moes hy vat. Hoekom? Want hy het al ons vrees en al ons bekommernis en al ons worries en al ons goed op hom geneem. Daar het al begin. Hy moes dit vir ons doen, sodat hy kon bloed sweet vir ons. Hy het dit vir ons gedoen. Handelinge 4 vers 10 sê, ek wou dit eintlik eers uittaal ook, maar ek het baie vers uitgehaal, julle kan baie bly wees. Maar ek wil dit tog net sê, as Paulus in Johannes Petrus en Johannes by die mooi poort instap, en daar's mos die verlamde man, en hulle sê vir hom, staan op, geld het ons nie, maar wat ons het, gee ons vir jou, staan op, en hy's genees, dan begin daai perd mos 'n jumping jack raak, en hy spring rond en gaan te kere, en Petrus daar vir ons, 'n bietjie, hy gaan wil daai ou, en toe naderhand toe kom almal en die mense is opgewonde, en toe's die godsdienstige ouens wat jaloers was, omdat hulle nie aandag kry nie, hulle kom toe, en op die ouend, en hulle is gevange geneem, en hulle moet voor die Joodse raad verskyn, en dan sê Petrus vir hulle, Handelinge 4, julle almal en die hele volk van Israel moet weet, dat hierdie man, daai jumping jack, dat hierdie man gesond voor julle staan, deur die naam van Jesus Christus van Nasaret. Maar die belangrike is vers 12, daar is ook deur niemand anders
verlossing nie. En as geen ander naam onder die hemel aan mense gegee, waardeur ons verlos, sozo, gered, genees, bevry, heel gemaak kan word nie. Geen ander naam nie, niemand anders nie. Ek wou dit net hier insit. Hy is die enigste redding wat ons het, maar prys die Here, hy is meer as genoeg. Hoor julle? Hy is meer as genoeg. Baie meer as genoeg. Jesaja 49:13 sê, dit is asof hierdie, maar goed, ons sê dit baie keer vir mekaar, maar die jammerte is dat die Jode vandag, meeste van hulle is maar baie van ons ouens, in die ou dae was dit om Osterweg, deesdae het hulle ander Bybelstukkies, maar ouens lees net so vers, die Jode kry weer elke dag, lees hulle 'n vers of 'n gedeelte uit die Torah, en vir hulle is die Torah, Genesis, die eerste 5 boeke, hulle lees net die eerste 5 boeke, hulle kom nooit by Jesaja uit nie. Daar's Jode wat al in hulle 50's is, as hulle nog nooit die res van die Bybel gelees het. Want as hulle die rabbies hoor hulle, as hulle hierdie lees, hierdie parasha lees, dan het hulle deel gedoen. As hulle die feeste nagekom het ensovoorts. Hulle kom nie by Jesaja uit nie, terwyl Jesaja is massive. Jesaja is, kom ek sê net vinnig, Jesaja het 66 boeke. Die Bybel het 66 boeke. En die ergste is, die beste, ek weet nie hoe om te sê nie, dit is wat jy so moedeloos maak, het hulle om nie lees nie, is as hulle van hierdie laaste boeke lees, dan gaan hulle Jesus lees. Dan is dit so goed as wat hulle lees, die Nuwe Testament. Hoor julle? Daarom hoor wat sê hy, ons het nou Jesaja 53 gelees. Jesaja 49:13, jubel hemel en aarde, breek uit in jubelkrete, want die Here het sy volk getroos, hom oor sy magteloses ontferm. Ek lees dit sodat jy ons opnuut hoor. Onthou hierdie volk wat die Here openbaring gee vir Jesaja is nie engele nie. Hulle is 'n volk wat die Here absoluut op elke punt en daai tyd nou al het hulle om hoeveel keer al verlaat en om hoeveel keer al teen die Here se wil gegaan. Maar hy sê weer deur Jesaja vir hulle: jubel, juig, breek in jubelkreet uit, want hierdie Jahwe van ons het sy volk getroos, hom oor sy magteloses ontferm. Hy het hom oor hulle ontferm, maar prys die Here, hy het hom oor ons ontferm. Ons, ek lees vandag, gister sien ek 'n ding, waar die naam wat die moslems ons noem is kafir. Hulle noem ons dit. Dit beteken, dis iemand wat nie 'n moslim is nie. Dis iemand wat nie 'n moslim is nie. In hierdie tyd wat ons lees in Philip vir ons. So as dit is hoekom die hoof van die Secretary of Defense van Amerika, Pete Hegseth, hy het 'n tattoo. Ja, hy het die Secretary of War gemaak nou. Die Department of War, nie Defense nie. Maar in elk geval, hy het hierdie so tattoo hier op sy arm van dit. Omdat hy die moslems nou so baie kere geveg het daar in Afghanistan en hy plekke. So hy sê hy is trots dat hy nie een is nie. Maar julle sien, die punt wat ek wil julle moet verstaan is, die Here is so lief vir ons, so goed vir ons, dat al is wie en wat ook al teen ons, die hele wêreld, is dit letterlik eintlik teen alles wat in God se oë goed is. En dan kan jy op elke vlak van die lewe gaan kyk. Dis hoekom in die eerste plek as jy 'n Jood is en as jy 'n Christen is, dan haat die wêreld jou. Groot persentasie van die wêreld haat jou met 'n passie. Want hoekom? Soos Jesus sê, julle vader is die duiwel vir mense wat hom nie aanvaar nie. Daarom haat hulle jou. Maar die wonderlike is dit wat ons nou hier vir mekaar lees. Die wonderlike is dat ons vir mekaar kan sê, ek en jy is nie net, Jesus is nie net vir ons 'n voorbeeld nie. Jesus is vir ons. Hy is vir ons. Hy het gekom vir ons, sodat hy in ons kan wees en ons in hom kan wees. Ek wil graag vir jou lees 2 Korintiërs 3, vers 16 tot 18. Telkens wanneer iemand hom tot die Here wend, word die sluier afgehaal. Daai sluier wat simbolies, die sluier wat in die voorhangsel wat gehang het.
In die oomblik toe Jesus tetelestai uitroep en sterf, is daai sluier geskeur in die tempel, né? Nou elke een, Paulus skryf, hy sê dit is soos wanneer die sluier weggeneem is. So elke keer wanneer iemand hulle tot die Here wend, dan word daai sluier weggevat. Want hoekom? Die Gees van God is in ons nou. Vers 18, en ons almal, terwyl ons met 'n ontsluierde gesig, die heerlikheid, die glorie van die Here, né? Die heerlikheid van die Here aanskou soos in 'n spieël, word na dieselfde beeld verander. Na watter self dan? Die beeld van Christus word jy verander. Van heerlikheid tot heerlikheid, van glorie tot glorie, soos afkomstig van die Here die Gees. En ek wil tog dit vir julle lees, die Mirror Bible. Nou goed, die Mirror Bible is erger as die Amplified, né? Maar die Amplified het 'n verskoning, dis 'n vrou is die hoofredakteur van die Amplified. Dis hoekom hy so ekstra woorde het, jy weet. Maar die Mirror het nie daai verskoning nie. Maar hoor wat sê hoe vertaal die Mirror Bible dit? Now we all with new understanding see ourselves in him as in a mirror. For days of window shopping. Met ander woorde, jy kan nie net meer 'n Christen wees wat in die mall loop en kyk window shopping nie. Jy's nou deel hiervan. The days of window shopping are over. In him, in Christ, every face is unveiled. In gazing with wonder at the likeness of Elohim. En herinner mekaar, dis die God van Genesis, né? With wonder at the likeness of Elohim, displayed in human form. Dit is wie Jesus was, né? Hy is God in 'n liggaam, 'n menslike liggaam. We suddenly realize that we are looking into a mirror. Jesus is die mirror van ons. As iemand na Johannie kyk, dan moet hy Jesus sien. Hoor julle, want Jesus is die mirror. Ek sê nou nie Johannie is Jesus nie. Dit sal so voel vir baie keer vir ek weet vir Charlene, jy weet, maar hy is, dis nie wat ek sê nie, ek sê net hy's 'n mirror image van Jesus. Want Jesus is in hom. Hy's in hom. Displayed in human, we suddenly realize that we're looking into a mirror where every feature of an image articulated in the Lord is reflecting within us. The Spirit of the Lord engineers this radical transformation. We are led from an inferior mindset to the revealed, en ek weet dit is bietjie moeilike woorde, ons het die inferior mindset wat ons het, as net gewone, ek is maar net 'n mens, ek is maar net 'n sondaar, ek is maar net 'n ou wat heeltyd bly uitgryp na die Here. Nee, as jy bely met jou mond dat Jesus is die Here, glo met jou hart God het hom uit die dood opgewek, Romeine 10:9, is jy 'n kind van God, jy's 'n seun van God. Niks of niemand kan jou uit sy hand ruk nie. Hy verlaat jou nooit nie, soos ons nou gesê het vir mekaar. Hy's altyd by jou. Selfs al maak jy hoe droog, hy is nie net daar vir jou nie, hy's hier fisies by jou. Saam met jou, elke oomblik. Led from an inferior mindset to the revealed endorsement of our authentic identity. Jy het 'n authentic identity, 'n ware identiteit. Jy is nie 'n namaaksel nie. Jy soos die oorspronklike handtekening is op jou. God se handtekening is op jou. Nie 'n namaaksel nie. Nie president Biden se autopen nie. Nee, dit is sy eie hand. Want sy seun het met sy eie hande en voete vir jou aan 'n kruis gehang. Met sy eie bloed. Nie met nagemaakte ink nie. So jy is die egte, die ware. Jy's nie made in China nie. Jy's die egte, die ware maaksel. Amen. From the fading glory of our own doing to the discovery of a most amazing reality that we are God's glorious masterpiece. Ek weet ons lyk nie altyd so nie, ons voel nie altyd so nie, ons tree nie altyd so op nie, maar jy is 'n glorieryke meesterstuk van die Almagtige. Net soos wat jy is. Net soos wat ons is. Daarom kan ons nie toelaat dat die vyand ons terughou en ons laat voel, maar weet jy, ek is nie genoeg nie. Jy sal nooit genoeg wees as jy moet genoeg voel nie. Jy moet vir jou voel sê, luister, ek is 'n fool as ek op my gevoel gaan.
Ek gaan nie op hoe ek voel nie. Ek kan hoe te neergedruk voel soos Kain. Ek gaan dit nie toelaat nie. My oë is op die Here. Ek gaan nie moedeloos wees nie. Ek gaan nie ingee nie. 'n Vinnige verhaal, ek gaan hom baie kort maak. Wat François en Lydia de Tooy, die ou wat die Mirror Bible skryf. Hy vertaal, skryf, en klink dit vir die ouens, maar in elk geval. Hallo 79 op honeymoon. Dis nie gister nie. Was hulle op honeymoon by die Blyde rivier Canyon, daar in Mpumalanga. Verskriklik mooi daar, die mooiste berge. En toe het hulle hierdie storie gesien, gehoor, meegemaak, wat ook al. En hy skryf net daaroor. Daar was 'n arend, 'n swart arend. Nou die swart arend, hy het 'n geleerde naam, maar ek gaan nie daai geleerde naam uitspreek nie, want dan gaan julle sê ek vloek in arendstaal, vloek ek. Maar in elk geval. Maar daar's 'n swart arend wat toe al vir 10 jaar was daai arend in die dieretuin in Pretoria. Hy het daar groot geword. Hy het in 'n hok, groot hok, groter as enige ander hok omtrent. Maar hierdie ou is nie 'n swart arend, is een van die grootste arende wat jy kry in die wêreld. Sy vlerkspan, 'n volwassene se vlerkspan is oor 2 meter. Dis sy vlerkspan. Hy's massive. Hy's 'n massive ouetjie. Maar hy's baie min van. Op hierdie stadium was hulle totaal en al endangered. Ek weet nie, ek kan nie vir julle sê wat gaan Google of hulle nog daar is. Maar in elk geval, maar hulle is massive. En toe die ouens van die bewaringsouens uitgevind daar in die wildtuin, in die dieretuin is daar nog een. Toe gaan praat hulle daai perde daar om daai arend te kom loslaat daar by hulle. En hulle het hierdie, dis 'n hele storie. Julle verstaan, hierdie ou het nou jy vang nie daai ouetjie somme nie, maar in elk geval op die ou het hom gevang. Toe sit hulle hom in 'n groot krat, in 'n houtkrat, sodat hy nou nie probeer dat hy nie seer kry nie. En hulle ry met hom 6 ure en hulle kom met hom daaraan en hulle toe hulle hom nou daar het, toe sit hulle nou die krat op 'n plek op 'n kraans waar hulle nou kan nader ry natuurlik. En nou maak hulle die deur oop. Maar almal staan nou, hulle verwag nou die krat is nou daar, maak die deur oop, die arend vlieg uit, almal is bly, hande klap ensovoorts, né? Nee, die arend sit. Naderhand vat een van die ouens wat daar werk, bewaarders, 'n lang stok. Moet altyd maar 'n lang stok by jou hê, maar in elk geval, maar net jou vrou hom kry nie. Maar in elk geval, hy stoot toe daai arend uit die hok uit. Hy gee hom, hy nudge hom so, né? Hulle sê natuurlik nou maar heel moontlik het hulle hom maar goed genudge. En hy is toe uit die hok en hy sit toe op die rotslys, daar sit hy. Maar hy move nie. Hy kyk net so met sulke vaak oogies. Hy's mos nog gewoond, hy dink seker nou wat wil hierdie ouens sê, ek het rustig gesit daar in die hok, jy weet. Maar in 'n geval En hulle probeer alles. Naderhand het van die ouens seker maar begin gaan. Dit sê die storie sê dit nie, maar ek sien dit nou in my kop. Seker begin gaan. En want dit was ure gewees. Toe die volgende moment is daar sien hulle hierdie ou soos wat hy so sit, tel hy sy kop so op en hy kyk so. En toe begin hulle ook hoor. Toe's daar 'n ander arend, swart arend. Wat doer bo spikkeltjie wat vlieg. En wat so draai en hy skree, soos wat ons weet soos die arende, hier by ons die visarende skree. En hy draai so en hierdie ou gaan en hy kyk hom so. En toe skielik toe gaan hy. En hy vlieg asof hy nog altyd vlieg. Daai arend se roep het die arend in hom losgemaak. Daai arend het hom aan die gang gesit. En die punt is, hy vertel nou baie goedjies van oor die arend en ensovoorts. Maar dit wat ek wil vanoggend vir jou sê, die roep, die woord sê nie, ek moes daai vers dalk ook seker gekry het, maar in Jesaja 40 sê nie net dat jy soos 'n arend is, dat 'n kind van God is soos 'n arend, né? Wat vlieg, wat nie swak word nie, wat sterk bly, sweef soos 'n arend, en ek wil nie nou daai liedjie sing nie, maar die arend, daar's 'n arend, jou werklike identiteit, jou authentic identity, soos wat die Mirror Bible sê in 2 Korintiërs 3:18. Jou ware identiteit is om soos Christus te wees. En nou, reeds as kind van God, is jou ware identiteit in Christus. Nie jou groen idee, nie meer groen boekie nie, ekskuus. Ek het ook al 'n kaart. Julle is aan die groen, ek's baie modern. Maar in elk geval, maar dit is nie jou ID nie. Jou ware identiteit is in Christus, wie jy regtig is. Maar ons is geneig om soos daai ou in 'n dieretuin hok te sit
En ons moet net pas op, die ouens pas nie meer die dieretuin goed toe, ons moet wakker word. Hierdie dieretuin van ons, so nou en dan word 'n gat daarin toegemaak. Maar ons moet besef, ek en jy moet vlieg, ons moet kan sweef, ons moet onsself kan sien waar die ware arend sweef. Ons moet na sy stem luister, ons moet hoor, ons het oor en oor van mekaar nou gesê vanoggend, dat hy verlaat ons nie, hy los ons nie. En hy's altyd by ons. Ek het my plek gekry, ek weet jy glo dit nie. Maar Klaagliedere 3, deur die liefde, troue liefde van die Here het ons nie vergaan nie. Daar's geen einde aan sy ontferming nie. Sy ragam, sy deernis, sy genade nie. Dis elke môre nuut. Jy kan elke môre vir jouself sê, ek spring nou van hierdie rotsluisie af. Selfmoord, nee. Ja, ek sterf vir myself, goeie idee. Ek sterf vir myself, maar ek sweef saam met Yeshua. Ek lewe saam met Jesus. Ek is daai swart arend het die ander arend gevolg. Jesus het die stem herken, alles. Ek verklaar vanoggend, jy gaan die stem van Yeshua hoor. Jy gaan sy stem hoor. Niks gaan tussen jou, geen musiek nie, YouTube of enigiets, maak nie saak wat nie. Al kyk jy rugby, jy sal sy stem hoor. En ek dink baie mense het gebid vir die Springbokke gister op 'n stadion, maar in elk geval, maar jy sal sy stem hoor, ek verklaar dit. Ek wil vanoggend vir jou sê, jy hoor sy stem. Ek wil soos klein Samuel, wat ek dink elke keer as die Here met hom praat, dis mos Eli, né? En dan sê Eli vir hom, na die derde keer vir hom, hy sê, gaan, sê, spreek Here, u diensknegt luister, want Eli besef toe, dis die Here wat met hom praat. Nou ek sê altyd, dit staan nie in die Bybel nie, ek weet, maar hoekom het Samuel na Eli toe gegaan elke keer? Want hy het daai stem al gehoor. Hierdie was 'n bekende stem. Hy het sommer gehoor, hierdie is nie 'n stem wat ek nog nooit gehoor het nie. Dit moet iemand, dis hoekom hy na Eli toe gaan. Hoor julle, ek sê nou vir julle, daar's 'n bekende stem in jou hart. Ek wil amper nie sê jou gedagtes nie, maar daar's 'n bekende stem in jou hart. Jy erken hom net nie altyd nie. Jy luister ook net nie altyd nie. Ek verklaar, ons sal hoor, ons sal sy stem hoor, want hy is onskatbaar lief vir ons, onophoudelik lief vir ons. Hierdie ontferming van hom, vers 23 van Klaagliedere 3, is elke môre nuut. Ek sê vir myself, die Here is my lewe, daarom hoop ek op hom. Hy is altyd, Jesaja 38:20, die Here is altyd gereed om my te red. He's always ready to heal me, to save me, om my te comfort. Hy's altyd daar. Daarom sal ons sing al die dae van ons lewe in die huis van Jahwe. Ek verklaar dit. Hy's altyd gereed om ons te genees. En Vader, ek kom prys U vanoggend in die naam van Jesus. En voor ek vergeet, Clive, jou rug is seer. Jy het 'n probleem met jou rug. Ja. OK, kom ons bid vir sy rug. Nee, ek kon so iets onthou, dit was nie groot openbaring van die Here nie, maar dit was dalk net dat ek iets raak sien, dis al klare openbaring van die Here. Maar toe Clive nou so staan, toe besef ek, dis nie omdat hierdie stoel so goed is nie. Dirk, kom ons, as ek kan ons salf vir ons. Vader, ons loof U. Ja, dankie Jesus, ons loof U, ons eer U, ons verheerlik U. Here, ons bid vir Clive se rug, en ons sê nou vanoggend, hierdie rug, ons sê, ons verklaar vir jou, deur die wonde van Jesus is jy genees. Jy is gesond. Rug, jy's al 2000 jaar gelede, is jy perfek en volmaak gesond. En jy kom in lyn, maak nie saak wat dit is nie. Al is dit op 'n ekstraal of wat ook al, baie duidelik dat dit amper onmoontlik is, of maak nie saak wat dit is nie. Ons sê nou, rug genees in Jesus se naam. Rug genees en jy's gesond. En ons sê dankie Here, ons sê life in abundance. Spreek ons in Clive se liggaam in. Clive is so sterk en gesond, hy sal self daar in Holland kan oorleef. Ons verklaar dit. Hy bly in Holland nou. Ons verklaar dit in Jesus se naam. En Here, dankie dat ek vir elke een van ons hier, U genesing, Here, vat ons. Ons vat U genesing. Ons gryp U genesing aan. En ons sê genees in ons harte. Here, ons verklaar, issues wat ons het, goed bekere wat ons vir mekaar kwaad geword het, vir ander mense kwaad geword het, ons gewip het. En nou is daar 'n inner wel in ons. Ek kom verklaar, nee. Ons gaan vir elke ding in ons lewe sê, ek vergewe. Ek vergewe selfs myself. En ek leef in die volheid van die Here.
liggame, ons sê vir jou, elke liggaam hier, en van elke een wat enigstens met ons verbind is. Al het jy 'n oom of 'n tannie wat in Messina bly, ons verklaar elke mens wat aan ons verbind is of aan hierdie gemeente, genees gesond in Jesus se naam. En dankie Here dat elke een wat ons mee praat, die stem van Yeshua sal hoor. Hier in hulle harte, U sal hoor, dat hulle die ware arend sal hoor. Dat hulle hom sal hoor en dat hulle net sal sê, nou moet ek my vlerke sprei. Ek kan nie meer net 'n gewone aardbewoner wees nie, want die gees van die almagtige God is in my. Dankie Heilige Gees. Ons kan net sê, dankie Heilige Gees. Dankie Here. Ons prys U naam. Ons loof U naam. Dankie Jesus. Ons eer en verheerlik U. Dankie Yeshua. Dankie Jesus. En Here, dankie dat ons vir hierdie land van ons net, ons plaas hierdie land voor U. Ons wens ons kon ons land net so vat en hom op sy aangesig hier op die grond plaas. En net sê, Here, genade, ons verklaar grace, mercy oor hierdie land. Die feit dat hierdie land teen Israel is. Die feit dat hierdie land die vyand se werk doen. Die feit dat daar soveel rowery en gemors is in hierdie land. Here, ons vra genade. Ons doen ons beroep op genade onbeskryflik groot. Ons eer U Vader. Dankie Jesus. En ons kom verklaar, Here, in Jesus se naam, BBBEE sal sterf in sy wortel. Grondhervorming sal sterf in sy wortel. Elke duiwelse plan wat is om skole, kinders goed te leer, wat nie van die woord is nie, sterf in jou wortel. En ons kom verklaar die goedheid van die Here oor hierdie land. In die naam van Yeshua. Dankie Jesus. Ons loof U naam. Dankie Here dat elke een van ons hier, ons sê shalom, ons vat shalom. Ons vat die vrede en die voorsiening en die voorspoed en die gesondheid en die heelheid, die volkomenheid, shalom. Vat ons vanoggend van U koning Jesus. Dankie Here. So ons plaas U naam, die naam van Jahwe oor elke een van ons. Dankie Here, ons prys U naam. Prys U naam. Dankie Vader. Dankie dat ons hierdie week ingaan. Met ons oë op U gerig. Sonder enige vrees. Ons oë is op U gerig, Here, want U is by ons. In Jesus se naam. Dankie Here. Altyd gereed om ons te genees, te verlos, te red, te bevry. Dankie Jesus. Dankie Here. Dankie Here. Amen. Prys die Here. Prys die Here. Die Here is goed. Die Here is goed.